Die huwelik is heilig. Maleagi 2 vers 14 sê: En dan vra julle waarom? Omdat die Here self as getuie optree tussen jou en die vrou met wie jy getroud is toe jy jonk was en teenoor wie jy ontrou is, terwyl sy jou lewensmaat is en 'n vrou van dieselfde verbond as jy. Die Christelike etiek staan op 'n paar fondasies waarvan die heiligheid van die huwelik een is. Sterk huwelike lei tot sterk gesinne en families, wat belangrik is vir sterk kinders en 'n sterk, stabiele en veilige samelewing. Die Here wil hê dat ons die huwelik as instelling en huwelike as sulks sal beskerm en beskryf dus die volgende as sonde. Onreinheid is gedagtes, woorde en dade wat ons onwaardig is. Onsedelikheid sluit los seks en prostitusie in, as ook voorhuwelikse seks, al is dit vandag algemeen. Egbreuk of oorspel, met ander woorde getroudes wat buite hulle huwelik seks het, is in die skrif die grootste gevaar vir huwelike en die ernstigste oortreding. Egskeiding is om die band wat God vasgemaak het, los te maak. Aan die positiewe kant wil God hê dat ons ons huwelike sal bou, ons verhoudings sal versterk en ons probleme sal aanspreek. Gee alle aandag aan jou huwelik. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, help ons om 'n sterk huwelik te bou en bewaar ons van alles wat dit sal ondermyn. Amen. Die Here seën jou.